Lucia lees. Hallo liewe lesertjie, vandag lees ons 'n boekdash storie, 'n vis en 'n geskenk, geskryf deur Liesel Jobson met illustrasies deur Jess Breitenbach en ontwerpe deur Andy Thiessen. Kom lees saam. Een spesiale Vrydag trek Josef se pa sy klere aan lank voor dit lig word. Hy trek sy swaar, waterdigte baadjie aan en hy trek sy groen wolmis oor sy ore. Hy waai vir Josef totsiens. Josef se oë blink toe pappa sê, "Vandag is die dag dat ek 'n vis gaan vang en vir jou 'n geskenk gaan huis toe bring." 'n Vis en 'n geskenk? O, wat sal dit wees? Pappa ry met sy fiets tot by Muizenberg se strand. Squeak, squeak, maak die wiele al die pad tot by Surfers Corner. Die seemeeuwe draai in die lug rond. Wat, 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 kruis hulle. Wat gaan jy vir Josef terugbring? Pappa lui sy fietsklokkie. Wag en kyk wat ek bring. Die vissermanne kyk hoe die son opkom. Hulle gaan hulle nette na. Hulle kyk dat hulle roeispane reg is. Hulle luister na die wind. Hulle sleep hul bote water toe. Josef se oupa, oupa Sally, was 'n treknetvisserman. Voor hom het sy pa, oupa Grootjie Ridwan, ook die see geken. Die boot vaar die golwe in. Pappa se arms beur aan die roeispane. Sy bene druk teen die kante vas. Sy nekspiere bult, sy rugspiere tril. Pappa sing terwyl hy werk. Kan nie rus, vang 'n vis, trek en plomp, moenie stop. Josef kyk heeldag lank na die lug. Dit is 'n helder, wolklose, windlose dag. 'n Vis en 'n geskenk. Wat sal pappa van die see af terugbring? Soms bring hy 'n pragtige skulp. Soms bring hy 'n juweelgroen bottel wat deur die golwe skoon gespoel is. Sommige dae bring Josef se pa 'n storie terug, soos die keer toe hulle seeskilpaaie op die sand gevind het. Honderde wat tydens 'n storm uitgespoel het. Wat? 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 Kruis die meeuwe. Wat gaan julle doen om die seeskilpaaie te help? Pappa sê, laat ek julle vertel. Ons het daardie seeskilpaaie gered. Ons het elke enkele een teruggesit in die see. Pappa bring altyd 'n liedjie huis toe. Hy sing die liedjie terwyl hy aan die spane trek. Hy sing die liedjie terwyl hy die nette trek. Hy sing die liedjie terwyl hy die toue oprol. Hy sing die liedjie terwyl hy met sy fiets huis toe ry. Kan nie rus, vang 'n vis, trek en plomp, moenie stop. Josef hou ouma se hand vas. By die aantrekhokkies stap hulle oor die pad. Wat? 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 Kruis die seemeeuwe op die helder dakkies. Wat's vir aandete? Verlede jaar het die vissermanne met die branderplankryers baklei. Wat? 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 Kruis die meeuwe. Daar's genoeg see vir almal, het Josef se pa gesê. Hy het vir die branderplankryers die vislisensie gewys wat nog oupa Sally se was. Die golwe is almal se. Die water is verniet. Ouma Safia kyk deur haar verkyker. Haar vingers krul van nuuskierigheid om die verkyker. Die haai sirene lui. Swemmers hardloop terug sand toe en gryp hulle handdoeke. Branderplankryers jaag terug strand toe met hulle borde onder hul arms. Onder die storte stroop hulle hul duikpakke af. Wat? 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 Kruis die meeuwe. Wat sal Josef se pa uit die see saambring? Josef se pa en oom en neef skreun en trek. Hulle het 'n klein haaitjie gevang. Die haai wriemel rond in die golwe. Josef se pa knoop die net los en sing vir die haai. Kan nie rus, vang 'n vis, trek en plop, moenie stop. Toe die haai uiteindelik vry is, skiet dit terug in die golwe in en net een vet geel stert bly in die net agter. Ouma Safia sal bly wees. Die mans trek die boot in en rol die kabels op. 'n Harde wit driehoekie haak aan pappa se vinger vas. Wat? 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 Kruis die meeuwe. Wat het jy vir Josef teruggebring? Toe die son sak, antwoord pappa die meeuwe. 'n Gelukkige haaitand vir my seun. By die huis hou Josef sy geskenk op na die sterre. Fluit, fluit, die storie is uit. Maatjies, gee somme vir pappa 'n stywe druk vir al sy harde werk. As jy van die storie gehou het, druk die duimpie, deel hom met jou maats en volg ons vir nog lekker stories. Sien jou volgende keer saam met Lucia Lees.